Kan jy dit hoor soos die branders breek van Victoria Bay tot in Gouritsmond? Kan jy dit sien soos die son opkom en skyn oor die Outeniqua berge? Beleef jy dit? Die tuinroete, 'n plek waar God regeer. Mense wat 'n verskil maak met geloof, liefde en hoop. 'n Streek wat God ken, mense liefhet en hulle wêreld vernuwe. Habakuk 2 vers 14 sê, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here soos die waters die seebodem bedek. Welkom by Doxa Deo Tuinroete. Goeiedag, my naam is Andrei en ek vorm deel van ons tuinroete span en dit is so lekker om op hierdie dag saam met jou te kuier en om dan ook so 'n nuwe reeks in te lei. Maar voordat ons nou so in die nuwe reeks ingaan, dan wil ek eers 'n bietjie terugkyk net op die laaste paar weke wat ons gesels het oor sy bloed. En spesifiek waaroor ons gekyk het oor Paasnaweek, is dat met die kruisiging het Jesus die beslissende oorwinning behaal oor die vyand. En omdat hy daai beslissende oorwinning behaal het, nooi hy ons in 'n lewe in om saam in hierdie oorwinning te kan leef. Maar apart net ook van die feit dat die oorwinning behaal is aan die kruis, was die opstanding was soos letterlik die seël wat afgedruk is toe Jesus opstaan uit die dood uit om te sê, hierdie oorwinning is regtig waar voltrek. As Jesus nie opgestaan het nie, dan het ons nie veel gehad om oor te praat nie, maar die feit dat hy opgestaan het, is dit die proklamasie dat sy liefde altyd oorwin en dat sy liefde altyd sal oorwin. So in hierdie reeks vra ons die vraag, julle sal sien die reeks tema is wen liefde met 'n vraagteken. Want ek dink baie mense het daai vraag en baie van ons loop soms met daai vraag rond, want as ons kyk na dinge rondom ons, dan lyk dit nie altyd asof liefde wen nie. Maar ek wil net weer eens die punt vasmaak dat dit ons dit juis gevier het nou oor Paasnaweek, dat die kruisiging en die opstanding hierdie beslissende allesomwonde oorwinning is wat Jesus behaal het. En die banier wat oor dit geskryf staan, is die woord liefde. Dat dit uit sy liefde uit is wat hierdie oorwinning behaal is en dat ons vanuit hierdie liefde kan leef. En ons sien dan juis dat hierdie koning, hierdie gesalfde koning Jesus, ook die koning van hierdie liefde is. En hoe hy dan ook sy disippels aangemoedig het in Johannes 13 vers 34, dan sê hy, ek gee julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief gehad het. So moet julle mekaar ook lief hê. So wat ons eintlik hier sien is dat slegs 'n koning kan nuwe wette maak. Nie enige iemand kan net kom en nuwe wette maak nie. En hy verklaar eintlik hier deur Christus, deur sy koningskap, hier gee ek vir julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê soos wat ek julle lief gehad het. En dit is eintlik besig om 'n revolusie te begin op daai stadium. Toe Christus aan die kruis sterf en aan sy liefde op so 'n manier bewys het aan die mensdom, het hy 'n liefdesrevolusie begin. En ons wat vandag lewe, voer eintlik net hierdie veldtog verder. Ons word genooi in hierdie verhouding in met hom en om in Christus te kan wees. En dan vanuit hierdie plek uit leef ons hierdie oorwinnende liefde van Christus ook uit oral waar ons gaan. So ons word deel van sy veldtog om hierdie liefdesrevolusie uit te leef. En ons sien dit juis hierso in Johannes 13 waar Jesus sê, 'n nuwe gebod gee ek vir julle. Dit is vir ons almal beskore en dis op ons almal van toepassing om hierdie nuwe gebod uit te leef. Hierdie nuwe wet wil ek amper sê wat die koning gemaak het. En dit is juis waaroor hierdie reeks gaan van wen liefde, is dat juis sy liefde roep en bemagtig ons om dan juis hierdie oorwinnende liefde te kan uitleef oral waar ons gaan en dat dit in elke area van ons lewe 'n impak sal hê en 'n aanrakingspunt, 'n aanknopingspunt sal vind. So deur die kruis en deur die opstanding van Jesus kan ons 1000-maal sê, ja, liefde wen, liefde is die oorwinnende faktor waaronder ons en waarbinne ons lewe kan bou. So dit is waaroor hierdie reeks gaan. Ons het ook nou al hierdie jaar baie gefokus op die boek Hebreërs. En in die afgelope paar weke het ons amper so half 'n opsomming ook in ons klein groepe gehad van die eerste sessie tot die derde sessie van ons Hebreërs reeks in ons klein groepe ook. Maar wat ons gesien het in hierdie boek Hebreërs is dat Jesus is die gesalfde koning en dat deur sy dood en deur sy opstanding is hy besig om vir hom, vir God, 'n familie te bou. Sy besig om vir God, ons het die woord gebruik, ekklesia, aan mekaar te sit. En die doel van daai ekklesia, van hierdie familie wat God besig is om te bou, is dat ons die uitdrukking kan wees van sy liefde en sy teenwoordigheid en sy hoop op hierdie aarde. En oral waar ons dan beweeg, vat ons sy oorwinnende liefde saam met ons. En sy oorwinnende liefde hou aan met wen, omdat ons sy familie aanhou om oral in ons wêreld in te beweeg. En dis so deel van ons roeping as kind van God om dit so uit te leef. Nou in Hebreërs 13 vers 20 tot 21 sien ons dat Jesus genoem word die herder van sy kudde. Nou ons weet, Jesus self het hierdie woorde ook gesê dat hy die goeie herder is en sy skape ken sy stem en volg hom. Maar hoor hoe mooi sê die Hebreërs skrywer dit hier in Hebreërs 13 vers 20 tot 21 en dit haak ook so mooi aan Paastyd van hierdie herder wat ook sy lewe afgelê het vir ons, vir sy kudde. God wat vrede gee, het ons Here Jesus wat deur die bloed van die ewige verbond die groot herder van sy kudde is, uit die dood teruggebring. Mag die God julle toerus met alles wat goed is, sodat julle sy wil kan doen. Mag hy deur Jesus Christus in ons tot stand bring wat vir hom aanneemlik is. Dit is so mooi gesê hier in Hebreërs 13. Maar wat ons dan sien is dat God werk in ons en deur ons. As jy hier in hierdie gedeelte sien, deur Jesus Christus is ons in ons tot stand bring wat vir hom aanneemlik is. Dat dit deur Christus is wat hy dit in stand bring in ons. En sy oorwinnende liefde is iets wat God saam met ons doen. Dis nie net iets wat hy aan ons oordra en sê gaan doen dit daar nie. Deur die krag van sy gees wat hy in ons deponeer, bemagtig hy ons om hierdie ook saam met hom te doen. En dis eintlik so 'n mooi uitnodiging dat ons medewerkers is saam met Christus in die koninkryk. Maar wat sy liefde ook in en deur ons doen, hy rus ons toe vir hierdie taak. Ons het ook nou in Hebreërs 13 nou gelees, mag die God julle toerus. Dit is so 'n mooi uitnodiging om ook te weet dat hy rus ons toe vir hierdie werk. En sy oorwinning kan dan deur ons vloei na alle areas toe van ons lewens. Maar dan ook hierdie familie wat God vir homself bou, sy ekklesia, sy kerk. Wat God binne dit doen is hy leer ons om ook lief te hê. En dit het ons ook dan nou gesien in Johannes 13 vers 34 waar Jesus sê dat hy gee 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê. Maar dis iets wat ons kan leer by God. So dan is die vraag maar hoe lyk dit dan prakties om deel te neem aan hierdie liefdesrevolusie van God, om in hierdie oorwinnende liefde van hom te leef? Hoe lyk dit dan in ons lewens prakties? So ons gaan in hierdie reeks, gaan ons baie spesifiek dan kyk na Hebreërs 13, ons gaan verdere konsepte uitbou binne in Hebreërs 13, en dit is so ryk, daar is soveel gedeeltes wat daar met ons kan praat, rondom hierdie tema van wen liefde. Maar die eerste aspek wat ons dan sien in vers 1, is waar die skrywer sê, as broers moet julle mekaar altyd lief hê. So die fokus van hierdie familie waartoe God ons roep en waartoe ons genooi word, is liefde. Dis nie net die banier oor Christus se oorwinning aan die kruis en die opstanding nie. Dis ook die banier oor ons lewe, om te sê dat ons as broers, en eintlik sê die skrif ons, dit sluit susters in, dis nie net die manne nie, moet ons mekaar lief hê. So liefde, ons word die voertuig waardeur God aanhou om sy oorwinnende liefde na hierdie wêreld toe te vat. En Johannes 13 vers 35, net so versie verder as wat ons nou gelees het, sê Jesus, as julle mekaar liefhet, sal almal weet dat julle my disippels is. So ons sien ook dan juist deur hierdie liefde vir mekaar, gaan die wêreld die kentekens, die vrug sien, dat ons sy disippels is. En wat dit dan doen is, wanneer ons eensgesind is in ons liefde vir mekaar en hierdie pad saamstap, dan sien die wêreld wie volg ons, met ander woorde agter wie loop ons aan, ons is Christus se disippels, maar ook dit word die kenteken van jou lewe, is liefde. Jy word geken daaraan dat jy liefde het. Maar ek wil ook net sê, hierdie broederlike liefde is nie soos wat ons in die moderne tye praat van bromance nie. Dit het niks daarmee uit te waai nie. As hy sê broers en mekaar lief hê, dan praat dit van gesinsliefde of familieliefde, 'n liefde wat insluit. So ek dink 'n aspek wat in hierdie eerste week vir ons uitgelig word dan ook, is die aspek van gasvryheid. Nou ek weet nie wat dink jy aan as 'n mens praat van gasvryheid nie, maar gasvryheid gaan juis daaroor dat ons insluit en dat ons mense wat amper wat randfigure word, kan insluit en nader trek en deel maak van die gesprek. So Hebreërs 13 vers 2 sê die volgende: Moenie nalaat om gasvry te wees nie, want deur gasvry te wees het sommige mense, sonder dat hulle dit geweet het, engele as gaste gehuisves. Nou dit is so mooi gestel, dat die vertrekpunt is, as broers moet ons mekaar lief hê, en dan moenie nalaat om gasvry te wees nie. Die klem wat daar geplaas word om gasvry te wees. Nou in die Ou Testament het God alreeds 'n groot saak gemaak daarvan, dat vreemdelinge, dat mense wat juis randfigure geword het, dat hulle moet deelgemaak word en verwelkom word onder die volk. God het dit deel gemaak van die wet. In Deuteronomium 10 vers 18 en 19 sien ons die volgende: Hy wat God is, hy laat reg geskied aan die weeskind en die weduwee. Hy het die vreemdeling lief en gee vir hom kos en klere. Jy moet ook die vreemdelinge lief hê, want jy was self 'n vreemdeling in Egipte gewees. So waarna die hier in Deuteronomium verwys word ook, is Israel wat ook vreemdelinge in Egipte was. En toe hulle vreemdelinge in Egipte was, was hulle onder slawerny gewees. Maar God het uit sy liefde uit hom ontferm oor die volk Israel en 'n pad met hulle gestap, en hy het hulle vrygemaak vanuit hierdie slawerny uit. In Egipte was hulle slawe, en God het die volk kom vrymaak, kom ontferm uit hulle aanvaar, hy het hulle ingeneem as sy eie. Waar hulle vreemdelinge was, het hy vir hulle gesê, julle behoort ergens. En God het vir hulle die geveg geveg en hulle losgekoop en hulle vrygemaak. En ons het ook nou in die Paastyd daaroor gepraat, hoe Israel vrygekom het uit Egipte, en die hele Pasga maaltyd wat 'n viering was daarvan, die herinnering daarvan, van hoe hulle eens op 'n tyd slawe was in Egipte en hoe hulle vrygekom het. Maar is dit nie maar ook ons storie nie? Elkeen van ons se storie, dat ons vrygekoop is deur die bloed van die lam, dat ons vrygekoop is deur die prys, die offer wat Christus betaal het vir my en jou. En deur die feit dat hy gesterf het en opgestaan het, het Christus aangekondig, het 'n nuwe era, 'n nuwe tydperk vir die mens het aangebreek, waarin al die vreemdelinge nou toegang het, waarin al die vreemdelinge nou aanvaarding kan vind, waarin al die vreemdelinge verwelkom kan word in God se teenwoordigheid, in sy liefdesrevolusie. En ons het juis nou in hierdie Paastyd so oor dit gepraat, hoe hy ons almal kom insluit het, deur sy dood, deur sy opstanding, en dat daar nou vir ons aanvaarding is. Jy is nie meer 'n buitestander nie. Jy is nou deel van die binnekring. Jy word uitgenooi, jy word verwelkom. Dis die hart van gasvryheid. Dis die feit dat God vreemdelinge verwelkom. En net so doen hy met ons ook. Hy verwelkom buitestanders om hom te kan ken en om hom lief te kan hê. Nog sommer net so grappie uit my eie lewe uit. Jy weet, ek het baie sproete en obviously rooi hare. En daar was 'n era, daar was 'n tyd, veral toe ek op laerskool was, waar dit 'n vreemde ding was. Waar dit gemaak het dat ek 'n vreemdeling was, want ek het anders gelyk as die res. En obviously het ek maar bietjie onder 'n sekere mate van bespotting deurgeloop, en ek het altyd later in my lewe die grappie gemaak. Ek was so op my eie en so alleen gewees. My ma moes 'n klompie choppies om my nek vasmaak, laat die hond darm net met my sou speel. Maar Maar jy weet, daai gevoel van om eenkant gestoot te wees, om eensaamheid te beleef en om uitgewys te word as jy's anders, jy pas nie in nie. Dis nie 'n lekker plek om te wees nie. Dis inteendeel, dis uitdagend. En in daai plek van alleenheid, in daai plek van verstotenheid, kom God en hy sê, jy's nie meer 'n vreemdeling nie. Ek aanvaar jou en ek verwelkom jou. Dis wat God vir ons gedoen het. In Efesiërs 2 vers 12 en 13 lees ons die volgende. In die tyd was julle sonder Christus, uitgesluit uit die burgerskap van Israel, ver van God af, sonder deel aan die verbonde en die beloftes wat daarmee saamgehang het, sonder hoop en sonder God in die wêreld. Maar nou is julle een met Christus Jesus. Julle wat vroeër ver van God gelewe het, het nou naby gekom deur die bloed van Christus. Weer eens, so mooi is dit, dis die prentjie van Paasfees. Die bloed wat hierdie koning Jesus vir ons gestort het, die offer wat hy gebring het, het ons naby gebring, het vir ons aanvaarding gebring. Dis hoekom ek sê, dis die hart van gasvryheid, is hierdie aanvaarding en om verwelkom te word in God se liefde en sy barmhartigheid teenoor ons. Maar dit spoor ons dan ook aan, nie net om te weet ons is aanvaar by God nie, maar ons moet ook so begin leef. Dit laat my dink aan waar Jesus in die bokamer net voor die Pasgamaaltyd het hy sy disippels se voete gewas. En toe hy dit klaar gedoen het, toe sê hy, dit wat ek aan julle doen, moet julle ook aan ander doen. So moet julle mekaar ook dien. En dit het ook ons koning se dienende hart kom wys. Eintlik 'n hart van gasvryheid, wat sê ek is bereid om die minste te wees en jou te dien en jou behoeftes bo my eie behoeftes te stel. So ek dink, voordat ons kom by 'n paar vrae om aan te dink, laat dit my ook dink aan 'n storie wat hierdie dalk vir ons bietjie prakties kan uitbeeld van hoe kan ek en jy dan ook 'n verskil maak deur gasvryheid en eintlik hoe eenvoudig 'n stuk aanvaarding iemand se lewe kan raak. Ek ken 'n storie van twee studente. Hulle is seker al in hulle tweede of hulle derde jaar, so hulle nou saam in die kamer daar en hulle praat so saam. Hulle kom al van skooljare af saam, die twee studente. En die een student sê, een vriend sê vir die ander een, onthou jy waar ek en jou ontmoet? Onthou jy hoe dit gewerk toe ons mekaar die eerste keer ontmoet het? En die een sê vir die ander, ek kan nie daai dag onthou nie. Die een sê, ek onthou dit asof dit gister was. Hy sê, onthou jy, ek het eendag na skool, toe stap ek met 'n pak boeke in my hande, loop ek daar oor die pad, en toe ek by die sypaadjie kom, toe haak my voet vas, en daar val al hierdie boeke op die grond. En jy het aangehardloop gekom, en jy het aangebied om my te help dra. Jy het so helfte van die boeke gevat, en ek het die ander helfte. Toe stap jy so saam met my na my huis toe, en ons het nog nooit eintlik gepraat nie. En jy het so bietjie met my gepraat, duitjies en daadjies, ons die boeke gedra, en ek het by my huis gekom, en ek het die voordeur oopgesluit en ingegaan, en jy het my boeke vir my gegee. Toe sê jy vir my hierdie woorde, sien jou môre. Jy het twee woorde gesê, ag drie woorde, sien jou môre. En weet jy wat, ek het daai volgende dag skool toe gegaan. Ek het jou gaan uitsoek tussen almal daar, en toe jy my sien, toe is jy dadelik bly om my te sien, en jy het my ingenooi. En jy het daar gestaan met so 2 of 3 maats, nie 'n groot vriendekring nie, maar jy het my ingenooi en gesê, kom wees deel hier, en ek kon deelneem aan die gesprek. En ek het vir die eerste keer deel gevoel van 'n groepie by die skool. En hy sê, maar weet jy hoekom was hierdie so 'n groot oomblik vir my gewees? Daai dag toe ek huis toe gestap het met hierdie pak boeke, het ek eintlik by die skool, jy weet daai sluitkassies, het ek daai sluitkassie van my leeg gemaak met al my boeke, en ek het dit huis toe gedra, want ek wou nie hê my ouers moet dit gaan leegmaak nie, want ek was daai dag op pad om 'n einde te maak aan my lewe. Dit het so sleg met my gegaan en ek was so eensaam. Ek het so verstoot gevoel en dat niemand my raak sien nie, dat ek was bereid om 'n einde te maak aan alles, want niemand sou my in elk geval gemis het nie. Dis wat ek gedink het daai dag toe ek met daai boeke huis toe stap. Maar toe jy my help en tot by die huis saam met my loop, en toe jy vir my sê, sien jou môre, en toe het my hoop gegee om te sê, okay, miskien is daar iets om voor te lewe, en toe ek die volgende dag by die skool kom en jy aanvaar my, en jy nooi my in die gesprek in, het dit my lewe verander. Sien julle hoe eenvoudig is dit om net aanvaarding vir iemand te gee, met 'n eenvoudige paar woordjies, sien jou môre, hoe dit hoop by iemand se lewe bygevoeg het, en ek en jy kan dieselfde doen. So ek dink 'n paar vrae om bietjie oor te dink van hoe lyk gasvryheid dan op 'n praktiese vlak waar ons lewe raakvlakke het. So kom ons dink byvoorbeeld, hoe lyk gasvryheid in 'n mens se gesin? Daar waar mense as gesin saam leef en saam dinge doen. Miskien kan 'n mens dit so opsom om te sê, ek weet in 'n gesin gaan 'n mens deur verskillende seisoene. Daar's seisoene waar dit baie besig en baie druk gaan in die gesin, het sy nou of dit gaan deur die skool se sportaktiwiteite of kultuuraktiwiteite, of selfs net die fase waarin 'n mens se kinders in beweeg, maak dat die gesin soms baie druk beleef. En ek dink dis 'n wonderlike omgewing om juis hierdie konsep van gasvryheid, van ons dien mekaar en ons is lief vir mekaar, om dit daar na vore te bring en dit onder almal se aandag te bring. Miskien kan 'n mens 'n gesinsvergaderingkie hou en begin dink, wat is maniere hoe ons mekaar kan dien, veral in die seisoene van druk. Partykeer gaan dit dalk so druk by die huis dat mamma nie altyd by alles kan uitkom om alles netjies en skoon en reg te hou in die huis nie. Dis 'n wonderlike geleentheid om 'n mens se kinders te leer om te sê, hoe span ons saam? Hoe trek ons as gasvryheid, amper 'n gasvryheid laar? Hoe trek ons daai laar saam sodat ons help om die huis netjies te hou? Want op daai manier beoefen ons gasvryheid toe na ons ma toe, sodat sy nie al die gewig hoef te dra nie. En ek dink daar's juis 'n paar sulke aspekte in die gesin, as 'n mens so 'n gesinsvergaderingkie hou wat 'n mens kan sekere dinge uitlig om te sê, hoe kan ons gasvryheid teenoor mekaar beoefen? Miskien is pa die een in die huis wat heeltyd die koffie maak en vir almal koffie gee of tee maak. En miskien en dis 'n gawe van gasvryheid, dis iets om te doen uit die liefde vir die saak. Maar miskien kan 'n mens 'n bietjie omdraai en laat die kinders dit leer en sê, hoorie, hoe kan ek vir pa en ma dalk op 'n Saterdagoggend verras, 'n stukkie gasvryheid en bring vir hulle koffie of tee in die bed. Maar ek dink as praktiese maniere in die gesin hoe ons kan groei. En veral as daar fases is waar mense kinders ouer word en juist daai fase van tiener ingroei, wat hulle voel, niemand verstaan my nie, niemand weet hoe ek dink nie, niemand weet hoe ek voel nie. En ek dink juist om as ouers in daai fase seker te maak, ons maak tyd waar ons ons kinders kan coach en 'n pad saam met hulle stap, om te sê, maar ek hoor jou regtig. En as ons nie die tyd gaan maak nie, dan gaan 'n mens nie die verhouding kan eer, want sonder die tyd gaan 'n mens sukkel om die verhouding te bou. En juist om te weet, as 'n mens 'n kind in daai fase is, dat 'n mens die tyd moet begin oopmaak en beskikbaar stel om juist daar te wees. Want omdat ons kinders in die tienerfase in daai plek inbeweeg van niemand verstaan my nie, kan hulle baie maklik voel soos die vreemdeling. En ek dink dis juist in daai seisoene wat hulle nie as vreemdeling veral in die gesin moet voel nie. Dit moet die veilige hawe wees, want hulle altyd kan terugkeer en kan groei. Ek dink dalk selfs in ons huwelike. Ons huwelike is so 'n belangrike plek waar ons kan leer om in gasvryheid te leef, om mekaar lief te hê. Ek meen, die skrif is vol daarvan, dien mekaar. Mans, julle moet julle vroue lief hê. Daar's soveel geleenthede, maar ek dink wat soms gebeur, as ek nou sê die druk in 'n gesin, dan maak dit ook dat ons as man en vrou by mekaar verbyleef. Gasvryheid herinner ons dat die ander persoon het waarde en dat ek moet tyd maak vir my verhouding met daai persoon. So ek dink in die huwelik is dit so belangrik dat ons juis nie by mekaar verbyleef nie, maar maak tyd om mekaar te dien. En selfs soos ek nou gesê, dalk is daar goed wat die man se rol is of die vrou se rol is om te doen. En as jy sien jou huweliksmaat is onder druk, gaan dink 'n bietjie deur wat is van daai rolle en dink, hoe kan ek miskien iets van daai optel? Hoe kan ek daai bal optel sodat daar net so bietjie gewig van hom of haar se skouers afkom, dat hulle kan agterkom, maar joh, my huweliksmaat dien my regtig. Dis 'n stuk gasvryheid wat ons so kan uitoefen na mekaar toe. Ek dink selfs in ons besigheidsomgewing, hoe lyk gasvryheid in ons besigheidsomgewing? Jy sit dalk met 'n span mense wat saam met jou werk en jy is die leier van daai span. Weet julle, dis so 'n kragtige ding om as leier in te kom op 'n stadium en te dien en te wys hoe lyk diensbaarheid. Want dis juis wat Jesus gesê het toe hy sy disippels se voete gewas het. Ek gaan julle dien en so moet julle aan mekaar doen. Daar's die Engels sê dit so lekker, servant leadership, om deur die manier van hoe jy dien, mense ook te lei. En ons sien dit in Jesus se lewe. Hy het op daai manier het hy gelei deur diensbaar te wees. En jy kan letterlik die atmosfeer van jou besigheid verander, want die motivering van hoekom mense jou volg verander ook. As die motivering vir mense is dalk net die finansies wat hulle kry of selfs vrees, omdat ek in beheer staan van alles, gaan ek jou met vrees dwing en dreig, dan is ons eintlik besig om te werk volgens die sisteme van hierdie wêreld. En Christus kom en hy leer vir ons 'n andersom koninkryk en dit is gebou vanuit liefde uit. So dis hoekom ons ook praat oor wen liefde, om liefde so in die werksplek in te vat, dat jy eintlik mense oorwen deur hulle liefde hê. En dan laastens, hoe lyk gasvryheid in ons gemeente? Hoe lyk dit as 'n kerk gasvry is? Ek dink 'n baie praktiese en onmiddellike plek om dit raak te sien is, hoe ontvang ons mense? Hoe ontvang ons vreemdelinge wat nuut by 'n gemeente opdaag? Sit jouself dalk bietjie in iemand se skoene. Dalk moet jy self 'n ander gemeente gaan besoek waar jy 'n vreemdeling kan wees, om dit net weer opnuut te ervaar. Hoe voel dit om vreemd by 'n plek op te daag en niemand ken jou naam nie, niemand ken jou geskiedenis, niemand weet wie jy is of waar jy vandaan kom nie. Kyk 'n bietjie hoe word 'n mens daar aanvaar en word 'n mens ingesluit in die gesprekke, of voel jy vir baie lank soos 'n vreemdeling? So ek dink dis iets waarna 'n mens regtig kan werk binne in 'n gemeente, is hoe aanvaar 'n mens die vreemdeling, die persoon wat nuut opdaag? Maar ook, neem ek en jy verantwoordelikheid om mense te nooi na ander geleenthede toe, soos ons klein groep geleenthede, daar's groei geleenthede, nooi ons mense na geleenthede toe saam, want dan is ons aktief besig om vreemdelinge nog nader te trek. Dis amper 'n nadere stapie as net hoorie, baie welkom by die gemeente, maar dis amper om te sê baie welkom ook by die gemeenskap van hierdie gemeente, om saam te groei, saam te leef. Maar ek dink ook 'n gemeente is nie net daar om vreemdelinge in die gebou of in die gemeente in te nooi nie, maar ook, hoe is 'n gemeente besig om daar buite 'n verskil te maak? Hoe is ons besig om daar buite hierdie gasvryheid ook uit te leef, sodat mense daar kerk en aanvaarding en liefde kan beleef? So dit is waar mense in die gemeenskap dalk uitgesluit voel. Miskien kan jy dink aan 'n paar mense wat soos ek nou gesê het, hulle staan op die grens, hulle voel verstoot, hulle voel deur die samelewing eenkant toe gedruk. Miskien kan 'n mens dink, watter sulke mensegroepe is daar en hoe kan 'n mens hulle dalk selfs nader trek? Een van die goed wat vir my so mooi is by van ons kampusse is, ons het iemand wat gebaretaal gebruik, sodat die wat nie kan hoor nie, kan deelneem aan 'n diens. En dink net daaraan, as jy nie kan hoor nie, daar's musiek en daar's iemand wat preek, jy gaan voel soos 'n vreemdeling. Maar juis om spasie te maak in 'n diens vir iemand om met gebaretaal, om juis hierdeur te praat, help dat mense kan voel, maar ek voel deel, ek voel ingesluit, die vreemdeling word raak gesien en deel gemaak van die gesprek. So dis maniere hoe ons as 'n gemeente in die gemeenskap dan ook 'n invloed kan hê, deur gasvryheid en deur dit daar uit te leef. So net 'n paar laaste gedagtes is dat gasvryheid is hoe ons onsself gee aan ander. Die Engelse woord vir my so mooi is validation. Jy validate iemand se teenwoordigheid. En om iemand te validate, om iemand raak te sien, is juis om sy menswaardigheid te onderstreep. En juis om nie 'n streep daardeur te trek nie. Soveel menseverhoudinge is juis daarop gebou, hoe jy 'n streep deur ander mense trek om jou eie krag en jou eie autoriteit uit te oefen. Maar ons is eintlik geroep om mense se menswaardigheid te onderstreep en uit te lig. En dis wat validation dan doen. Want ons sien daai gesindheid in God. God het homself kom gee. God het nie op 'n plek gesit en gewag dat mense heeltyd na hom toe kom nie. Hy het sy eie seun gestuur, Johannes 3 vers 16, ons ken dit so goed. God het homself gegee vir hierdie saak. En hy roep ons ook om onsself te gee. Ons sien dit in Johannes 17 vers 18. Soos u my na die wêreld toe gestuur het, het ek hulle ook na die wêreld toe gestuur. Die kerk is dus nie 'n plek waartoe mense net nou moet gaan nie. Die kerk is juis daar om te gaan, om na mense toe uit te gaan. John Piper het dit vir my so mooi gesê. So the gospel is not a come and see gospel, it is a go and tell gospel. So ons word juis gedring deur God se liefde om 'n verskil te maak. 2 Korintiërs 5 vers 14 sê dit. Die liefde van Christus dring ons. So gasvryheid help ons om met 'n gesindheid te leef van aanvaarding en om ingesluit te wees deur God se liefde, maar so ook ons na ander mense. En heel laaste, Romeine 15 vers 7. Aanvaar mekaar dan, soos Christus julle ook aanvaar het, tot eer van God. Gasvryheid is so 'n groot tema in God se hart, en daarom word ek en jy ook daartoe geroep. So in hierdie reeks van Wen Liefde is dit ons eerste vertrekpunt. Kom ons wy ons daartoe toe om in gasvryheid te leef, soos wat ons leer hoe werk hierdie oorwinnende liefde van Christus. Kom ons bid saam. Here, dankie vir u oorwinnende liefde en dat u ons insluit in hierdie oorwinnende liefde. Dankie dat u vir ons u krag gee deur die Gees om in hierdie liefde te kan leef, maar om dit ook uit te leef. Here, mag ons onsself daaraan toewy om in hierdie seisoen wat voorlê ook met gasvryheid te leef. Here, om te sien waar mense soos vreemdelinge is of eenkant gestoot is. Gee ons 'n bewustheid en 'n sensitiwiteit. Here, ek bid vir ons gesinne dat ons so bewus sal wees as iemand in die gesin uitgesluit voel, as daar dalk besluite geneem word of dinge gebeur in die gesin en iemand voel uitgesluit of soos 'n vreemdeling. Gee ons so sensitiwiteit vir mekaar in ons huwelike. Here, ek bid in hierdie besige dae, besige tye waarin ons leef, dat ons sal tyd maak vir mekaar, om mekaar te dien en mekaar lief te hê. Vader, ek bid vir van ons besigheidseienaars, Here, dat ons besighede in die tuinroete geken sal word, Here, vir die manier hoe hulle intern binne vir mekaar sorg en lief hê. Maar ook, Here, as mense daar kom, kliënte, hoe hulle aanvaar word, hoe hulle ervaar dat hulle behandel word, Here, dat hulle menswaardigheid onderstreep word. En Vader, ek bid vir ons gemeentes en ons kampusse ook in die tuinroete. Here, dat U ons sal help groei in ons gasvryheid. Die manier hoe ons mense aanvaar by ons gemeentes. Here, ek bid dat mense wat verstoot voel in die samelewing sal weet, die kerk is 'n plek waar hulle lewe kan ontdek. So Here, kom help ons groei in hierdie gedagte van gasvryheid. Here, dankie dat U ons lei daardeur. U is die goeie herder wat hierdie kudde lei. En ons kan altyd op U vertrou. Dankie, Here, vir U aanvaarding vir ons. Maar mag dit ons ook bemagtig om dit so uit te leef vir ander. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.